Goeiedag en dis lekker hier by Oordenking dat jy weer ingeskakel het. Dankie dat jy die tyd uitvat en uitsit en hier by inskakel. Ons lees Johannes 13 vers 35. As julle mekaar liefhet, sal almal daaraan sien dat julle my disippels is. Nou hierdie is nogal 'n soos die Engelsman sal sê 'n eye opener. Jesus sê gister en gister se deel van ons moet lief hê soos wat hy lief gehad het, maar dan sê hy daaraan sal anders sien dat julle my volg. Nou wat is hier daaraan? Hoe gaan mense sien? Wat is dit? En vir te lank het mense, predikante soos ek en ander mense gesê, ja, maar dit gaan oor jou hoeveelheid kerkbywoning. Dit gaan oor waar jy betrokke is en hoe jy dit doen en watter woorde jy gebruik en hoeveel versies jy op Facebook plaas en waar jy vir iemand op Facebook iets anders sê of dit doen. En eintlik wat Jesus sê is, hoorie, die manier hoe jy leef, die manier hoe jy lief het, daai omgee liefde, daai liefde wat onselfsugtig is, daai liefde wat opofferend is, dis die manier hoe mense gaan sien, jy's 'n volgeling van Jesus. Eintlik bitter min oor hoe ons praat, wat ons sê, en wat ons aanhaal, en hoeveel keer ons by die kerk is, hoe ons hele lewe is, hoe ons omgee vir ander. Dit is die manier hoe mense gaan sien, maar ek en jy is volgelinge van Jesus. Nie noodwendig dit wat ons sê nie, maar dit wat ons doen. En dis wat Jesus ons hier aanmoedig om te sien. Hy nooi ons uit en hy sê, kom leef hierdie lewe. Ek het julle reeds gewys hoe om dit te doen. Dit is doenbaar. Kom doen dit saam met my. Kom ons bid saam. Here, dankie dat u vandag vir ons hier kom wys en sê, maar my liefhê gaan oor omgee. Om genoeg om te gee vir die mense om jou, want deur dit te leef gaan hulle dit sien. Om die hele tyd vir hulle te vertel hoeveel keer jy by die kerk was of wat jy vandag gelees het, gaan hulle miskien notisie neem. Maar wanneer ons dit leef, daaraan sal hulle sien dat ons volgelinge van U is, dat ons U disippels is. Mag ons lewens boekdele spreek, Here. Mag ons lewens so duidelike uitsending en uitbeelding is van U liefde vir ander, dat hulle honger daarna om U beter te leer ken. Ek prys en ek dank U daarvoor in die naam van Jesus. Amen. Baie dankie dat jy weer ingeskakel het en mag my en jou lewe dit gaan wys oor hoe Jesus ander lief gehad het. Dankie. Ons sien môre weer. Totsiens. Moenie die woord erediens misloop nie, sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.